Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met iemand en hierdie persoon sê vir my, ag, ek het net hulp nodig. Jy moet my help. En ek vra nou wat is jou probleem? Hy sê vir my, my hart. Ek sê nou, wat is fout met jou hart? Hy sê, my hart is verhard. Ek haat almal rondom my. Ek sien niks goeds in iemand nie. Ek is altyd daar om mense af te kraak, altyd besig om mense slegter te maak. My hart is in totaliteit verhard. En ek vra nou, hoekom sal dit wees? Hy sê, ek weet nie. En ek sê vir hom, kom ek verduidelik gou vir jou hoe werk dit. Jy sien, die dag as jy jou hart oopmaak vir Jesus, dan verander jou hart. Hy maak 'n harde hart sag. Hy bring 'n sagtheid in jou. Dit sê nie hy gee vir jou hart om opgetrap te word of om op verneder te word nie, maar hy maak jou hart sag om situasies te kan hanteer, situasies deur te trek tot positiwiteit. My vriend, 'n harde hart word sag gemaak deur die soete gees van God. En as jy dalk een van die persone is wat met 'n harde hart sukkel en nog nie regtig waar jou volle oorgawe tot die koning gemaak het nie, as jy tot volle oorgawe tot hom kom, kan ek jou verseker, die hardheid sal verdwyn, 'n sagtheid sal in jou binneste plaasvind, 'n sagtheid sal oor jou spoel en jy sal in totaliteit 'n beter mens voel. Gee vir Jesus 'n geleentheid om jou harde hart te verander in 'n sagte hart. Herlewingsgroete.